Goeiemôre. So aan die einde van 2020 en natuurlik nou die begin van 2021 het ek 'n bietjie teruggedink oor al die goeie en die slegte van 2020 en het ek met 'n skok agtergekom dat wanneer ek aan verlede jaar dink, dan sien ek meeste van die tyd net die negatiewe. Tog was daar 'n klomp positiewe. En toe besef ek, dit waarna jy soek is wat jy gaan kry. So as jy net na die slegte soek, dan gaan jy net die slegte kry. En daarom in 2021, kom ons doen wat Matteus 6 vers 33 vir ons sê. Kom ons gaan soek na die koninkryk van God. Kom ons soek na God self. So daar waar dit met jou moeilik gaan, soek na God. Sien die trane in sy oë. Kyk oor sy skouer en sien die een ry spore in die sand. En daar waar dit met jou goed gaan, kyk na God se oë, sien hoe hy glimlag, sien hoe hy saam met jou huppel en juig. Ja, sien hoe hy vir jou seën. Mag 2021 vir jou 'n jaar wees waarin jy vir God op spesiale maniere raak sien en ervaar. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ons hierso sommer nog aan die begin van 2021 daarna kan uitsien dat U by ons gaan wees. Here, help U vir ons om U te sien, om U te ervaar, om U te hoor in die slegte en in die goeie tye wat kom. Ja Here, sodat ons ook aan die einde van 2021 kan terugkyk en sê, as dit nie vir die Here was nie, wat sou dan van my geword het? Ons vra dit in U naam alleen. Amen. Onthou, vandag en die jaar wat voorlê, God is by jou. So mooi dag, mooi jaar vir jou in God se liefdevolle en versorgende teenwoordigheid.